Hallo. Goeie. Vind je recht voor die stap? Business meeting. Maar haar is niet mooi nie. Damme. Nice way to start the morning. Camps by Lion's Head. Ek het nou die... Jy kan praat? Jy het, ek het gesê nou die dag toe, so aardig gegaan het oor die vloer. Ja. Hy begin geïrriteerd raak, as hy wil hee wat hy wil hee, ne? Ja. So as hy dit wil hee, dan moet jy dit vir hom gee. En anders gaan hy... Jy is besig, he. Ons moet voorkom.